Denay Venter, Graad 2, Laerskool Park, stem. O genade, daar waai die haar nou. Ek het vir my boetie gesê dat daardie TikTok video 'n leuen is. Hy kan nie haarspray op sy kop spuit en 'n lighter vat om dit 'n bietjie flair te gee nie. Voorsitter, dames en here, ek is nog nat agter die one, maar die gryses wil ons nie na ons luister nie. Wat weet ons? Ons weet meer as julle. But you can't learn a old dog new tricks. My broer het sy meisiestem gevind, maar vandag vind ek myne. Sosiale media het 'n positiewe impak op ons jeug. So luister en luister goed. Ek gaan dus my stem vind deur u te oortuig dat sosiale media 'n positiewe impak op ons jeug het. Deur te verwys na kommunikasie, nuttige inligting en vermaak. Eerstens, dit is 'n platform van kommunikasie. Finansies maak nie altyd moontlik om vir ouma en oupa daar ver te gaan kuier nie. So hard is my stem nou nie. Hoe lekker is dit nie om vir hulle te videocall nie. Volgens 'n artikel van 11 Februarie 2024 deur Solidariteit is daar 'n studie gedoen en daar is bevind dat sosiale media 'n positiewe impak op ons jeug het. Die Common Sense 2023 Sessions het bevind dat sosiale media dit vir ons moontlik maak om ons passies te deel en ondersteuning uit die omgewing te kry wat ons nie noodwendig kry nie. Tweedens, dit is vir ons belangrik om die nuutste nuus en inligting te kry van wat in die wêreld aangaan. Soos my broer se video wat sy rondtes doen. Ek verwys na 'n artikel van 5 Maart 2024 deur Marula Media. In 2024 is daar 'n studie gedoen en daar is bevind dat 50.4 biljoen mense sosiale media vir vermaak gebruik. Laastens, ons word vermaak deur sosiale media. Hoe lekker het die wêreld nie gelag vir my broer se kaalkop nie. Hy het nou Vin Diesel. Dit gee ons die geleentheid om opvoedkundige en humoristiese video's te kyk. Natuurlik binne perke, né? Carla Jonker, 'n eerstejaars student aan die NWU, maak 'n goeie stelling. Sy sê dat generasie Z die eerste generasie is wat sosiale media vir vermaak gebruik. Hierdie stelling kom uit 'n artikel van 6 Augustus 2024 deur Marula Media. Dames en here, ek glo ek het u oortuig en laat my stem laat hoor dat sosiale media 'n positiewe impak op ons jeug het. Deur die gebruik van kommunikasie, nuttige inligting en vermaak. TikTok, TikTok, my broer is poenskop.